Kijk, vandaag is het Robies en die Afroboer. Baie hare, min hare. Jill Clark, baie baie welkom, jy weet wat kyk in Mansion. Ja, thanks. Ek het al gister se verwelkoming strek na deur. Nou gemaklik hier. Ons chat al hele oggend, so ons het amper al vergeet om die camera aan te sit. Kom ons begin bietjie by geskiedenis. Die Delta Blue daar. Wat het daai daar veral die begin, jy weet dan toe hulle begin het. Wat het daai daar beteken vir jou as 'n musikant as jy nou terugkyk? Wat like, stands out? Almeer Botha, die gitarist, ek weet nie of jy daai idee onthou met so lang dreads, goed. Dit is my ja, dit is my eerste keer dat ek in 'n band was. Ek het getrou om in die skoolband te wees, maar ek het nie elektriese gitaar gehad nie. Like my die ouens wat die skoolbands ran, ek verwelkom jy net as jy gear het. Ek het 'n nylon string gehad. So ek kon nie in die skoolband wees nie. Maar ja, toe het ek mos maar die band begin. So daai tyd beteken vir my 'n klomp dinge wat nuut was, jy weet. Ek het van niks tot Delta Blue gegaan en Delta Blue het nogal redelik ver gekom in 'n baie kort tydjie, jy weet, met op die koppie en KKK en Discussie Fan. Dit was alles moes 'n nuwe ervaring, jy weet. Dis van waar ek altyd vir die Blues Blues en jou billig uit gaan check het tot waar ek self op stage staan en 300 mense entertain op bo die selle bo die akker. So dit was nogal crazy tyd, nê. Ja, hoe het jy daai transition ervaar? Dis was nogal scary vir my hoor. Want ek het maar in pubs gespeel, niemand regtig geluister nie, en toe eweskielik begin ek 'n band en eweskielik praat Valiant met my en jy weet. Maar dit is lekker man, ek het die hele land gestuur en ons 'n bietjie Engeland toe. So dit was 'n bevoegde tyd. Dis dit 4 series aangemaak. Ja, die eerste keer dat ek regtig draken, weet soos die rock and roll deel van musiek. Ek kan nie toe. Ja, nie toe. Ons het nou daar gepraat daai die hele ding van as jy 'n artist is, mense kyk op na jou toe. Hulle sien hierdie persoon wat al hierdie stuff doen en hierdie power het. Ja, nou is dit definitief. Maar het jy maklik gekom vir ervaar jy dit so? Nee, dit is my baie moeilik. Ek het op stadium ek onthou nog in die akker het ek nie. Dit is my baie moeilik om so op die voorgrond te wees, jy weet. Ek lank gevat om dit te aanvaar of so. En nie dat ek nou ek praat nog steeds uit 'n plek uit waar ek nou nie vir myself dink nou nie, ek sou kan ek het nou scepter hier. Sure, maar daar is 'n ek bedoel as ek net kyk wat die krag van musiek oor my het. Ja. As ek net luister en dan as ek dit nog speel ook wat se grip het op my het en dan kan ek het amper ook respek gekry vir mense wat dan ook vir my dan sien as 'n musikant en 'n gerespekteer as 'n musikant. So ja. En hoe dit translate dan waar jy hoe dit translate tot die crowd. Ja, praat tot mense. En hoe mense dit waardeer en stuff. Ek kan net imagine. Ja, ek het nog nooit gesien as een ding wat ek definitief nog nooit gesien het as hierdie way to manipulate of yes in a word position. Yeah. Wat ek sê net like what complex. Ja, nee, ek het definitief net gesien dat dit wel ek redelike impak kan hê op mense en for the good. Yes, of course. So die eerste jou eerste my musiek al. Of course. Praat nie vir Justin Bieber, ek weet hy het 'n skrikkelike influence. Well, that's kind of different. Sweepslag. Dit is jou eerste solo album. Saam 'n nomination gekry. Weet jy, doelbewus van die blues af bietjie gedeviate. Ag, dit wat ek te gedoen en ek regtig is doelbewus nie. Is dit net like creatively? Omdat ek ook net nie net na ek is 'n verskriklike blues man. Ek is verskriklik lief vir lekker kry 'n lekker ek gaan sit sommer as ek 'n lekker blues tune wil of gaan net sit. Maar ek het ander goed ook geluister. Ek bedoel my jong lewe het ek baie Koos Kombuis geluister en jy weet Valiant Swart en Dave Kramer en so. Byvoorbeeld. En dan die gedigte, ek vind the love daai ou gedigte, daar's twee wat ek getoon sit het op haar sweepslag. So daar's 'n klomp goed wat ingewerk het en ek het nie doelbewus gegaan en sê yes, ek gaan nou my solo loopbaan in Afrikaans afskop hê. Dit het net gebeur. En miskien is dit my eie fout waar jy weet nie dat ek nou myself my posisie in die musiekbedryf nou betwyfel nie, maar jy weet ek dink as ek miskien bietjie meer doelbewus te werk gaan in 'n besigheidssens dan jy weet dan gaan dit seker net maar beter
gaan ook finansieel. Maar ek moet sê ja, nee, dit was nie 'n doelbewuste besluit nie. Ek het dit geniet. Ook tot 'n mate per toeval ook. Blackwater is nou weer 'n totally different album. Dis 'n raw traditional blues album. Dis definitely van my favorites. Ek hoor John Lee Hooker en B.B. King en Eric Clapton, al die influences. Ja, ek nou luister. En waar gaan al jy daai soul? What, you know, where do you get it from? John Lee Hooker, John Lee Hooker het sy pa een aand geluister. Toe sê sy pa vir sy ma, that boy is, it's in him and it gets to come out. It's gets to come out. Ek weet my lewe hoe ek groot geword het is my terugsaan in die lewe, gaan nou nie uitbrei oor my persoonlike tragedies en so nie, maar daar is goed wat al in my gebeur het. Ek arm groot geword, die kerk het na ons gekyk. En my ma het in die kerk gesing, so ek het 'n baie traditional blues kind of upbringing gehad, as jy eintlik daarna kyk. En musiek het my, ek bedoel, ek het daai Koos Kombuis, Eric Clapton Unplugged, Valiant, wel nie soveel Valiant op baie stadium, maar Rodriguez, Cat Stevens, daai goed het my deurgedra in die lewe, musiek het. En toe ek self het begin speel, John Lee Hooker, toe ek daai eerste seenading, toe was dit vir my 'n verskriklike like release of certain pain, jy weet, like sekere pyn wat opgebou het, want ek het in Stellenbosch groot geword, jy weet, so daar word jy die hele tyd onderdruk. Ek bedoel, as 'n minder bevoorregte, jy weet, ek was in Paul Roos, jy weet, elke tweede ou, sy ouer is 'n dosent in universiteit, en elke derde ou kom van 'n plaas af, wat skrikke, so ek het, so was genie in die connection gewees. So was die opbou miskien van, jy weet, dit klomp, ek gaan nie sê wat dit was nie, maar dat was 'n opbou van gevoelens, en toe ek, actually, die eerste keer, John Lee Hooker, luister, en toe actually ook net blues speel, was dit vir my rarige, jy felt it, uitkom, jy kan like, ja, ek het dit gevoel. Jy release ook soeke social media video's, wat noem het, scenic. Oh ja, ons het nou onlangs met die scenic sessions begin. Yes. Ek het dit moet geniet, he. Dit is as jy sit op 'n meerswip somewhere en just speel die blues en stuff. Het jy gedink, ek het rooi mure in. Dit is een rooi mission. Want dan weet jy ook om, nie meer mure dan weet jy ook om ons te travel, want ek het rooi mure. En ja, dit, is dit iets wat jy verder wil vat? Ja, as dit nou, ek weet, ek wil baie graag al my tunes wat ek al geskryf het en op albums recorded met bands, wil ek alles so basic as moontlik op 'n akoestiek gitaar speel en dan dink ek net jy's maar ons is op wat ons travel hierdie jaar, ek het my huis opgegee, my bakkie te rooftop tent en 'n yskas in en my fiets is al op my surfboard, my skateboard, alles is al met die kratte met my klere, weet daai tipe van ding, so en het, ons gaan dan moes 'n nice plek het. So die besluit ek net, maar kom ons maak, kom ons speel 'n tune in die app van die plek, en sit het op YouTube, en deel het met mense. Dit is een lekker manier om muziek in jou travel te combine. Alright, die nieuwe album, of die nietste album. Ja. Afro Blue en Golden Goose. Melissa, van 10 years ago en Goose, sy is jou soulmate. Hoe doet jy dat goed? Op die koffie. Het is een complicated ding, want ek was in Thailand. Ek het een meisje getuid tot Thailand gegaan. Ek gaan keir ek vir ons, het al 2 dagen opgebreek af. Maar hy is in Thailand, so is cool, is fine. Dan het lekker tijd al gehad, en lekker geduik, die daar, bla. Toe kom daar een request in om Kenia toe te gaan vir een show. So met die Tim Rankin en Skalk van Merwe. Maar het is al een logistical thing, wat my kar op die einde in Joburg is, en ek kom terug en ek is in Kaapstad. So toe moes ek opvlieg om my kar te gekry, en per toeval, ek speel Rival Sons by op die koppie, en ek soos ek, okay, ons gaan die koffie toe. En ja, toe loop ek al raak die donderdag aand, vrijdagochtend 2 die, by die boonste bar. Toe, jy weet, in die song het ek precies ook beskryf, Met My Baby When I'm Drunk and Stoned. How I Met the Golden Goose. Ja, Up on the Hill Last Night, spoke about blues and rock and roll. Ek het een Led Zeppelin t-shirt aan gehad, was net so snoezig geklik, en toe praat ons oor, ook sommer net, somewhere oor die Karoo, en dan, toe sê vir my sê sy like a stoep in my huis, toe is het fundamentally in love, jy weet. Result. Ja, moet sê, die, ons state of mind, ons altijd state of mind het ek soeke gehelp om ons rarig, maar ons het die heel naweek saam van Boogie, ons het gepaardie, ek sê, ons het, ek het nog nooit so gepaardie. So, die album, obviously, was sy in een mate die inspiratie, of is het net die song geweest, of wel, ek het die song al, sy die song laat sin maak, actually. Want ek het vir gesê, ek het
stemoperasie gehad. Dit is vir baie lank. Kom te sing nie, so, en toe ek nou net gitaar speel. En daai progression is iets wat ek uitgewerk het in daai tyd. En ek is so dit gaat nie sin gemaak nie. Alles daai is so mooi en ek. En toe het ek die woorde geskryf en toe ewe skielik kom my soos al net en dis is eintlik die werk net. Jy weet, as jy na die sang geluister, is dit so kom progressions. So kan kind of Ek weet wat jy sê, dit is die blues nie, dit is so'n bietjie van een rock, I don't know. It's kind of mixed, yeah. Blues rock. Yeah. As we so aan gaan ons die hele dag aan. So, let's call it a... Kom maar, so for die chat. Flip a little, flip a little. Okay, yeah. Fucking dang.